Hoor aan God se genade in Romeine 10 vers 19. As jy met jou mond bely dat Jesus die Here is en met jou hart glo dat God hom uit die dood opgewek het, sal jy gered word. Met die hart glo ons en ons word vrygespreek, en met die mond bely ons en ons word gered. Wat is dan nou ons geloof en slotbelijdenis? Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy eniggebore Seun ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter hel neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, want waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Afgod en die Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstand van die vlees en die ewige lewe. Amen. Gemeente, ons bely dat Jesus Christus deur sy lyding, sterwe en opstanding vir ons die ewige lewe bewerk het. Laat ons sing van ons heerlike toekoms, kom ons sing hartelik saam met Psalm 575, strofes 1 en 3.